Hey, welkom by ons weeklikse gebedsgeleentheid. Ons is vanoggend by 2 Konings 4. Ons lees van vers 8 tot vers 37, is 'n lang gedeelte. So kan nie alles op die skerm vir jou plaas nie, maar het gaan oor die geloof in God wat alles verander. En dis wat Israel verloor het. Israel het van die Here af weggegaan. Hulle lewe het swaar gekry. Hierdie wonderlike verhaal vertel ons hoe dit alles by God moontlik is. En dit gaan oor die Tsunamitiese vrou, wat nie 'n kind gehad het nie, vir wie God 'n kind gee, wat sterwe, en wat God uit die doodheid opwek. So ons kyk na die lewe van hierdie vrou, wat God se ingrype op 'n merkwaardige wyse beleef het. En sy is die bewys, dat al het die volk afvallig geraak, dat die Here nooit verander het nie. Geloof is 'n geskenk wat hy gee, wanneer daar na sy woord geluister word. Ons lees in vers 8, Op 'n dag het Elisa na Soenem toe gegaan. Daar was 'n vooraanstaande vrou wat by hom daarop aangedring het om vir ete oor te bly. Elke keer as hy daar verbykom, het hy eers by haar aangegaan om te eet. Sy het vir haar man gesê, Ek weet dit is 'n heilige man van God wat gereeld hier by ons aankom. Kom ons bou 'n klein bovertrekkie, sit vir hom 'n bed, 'n tafel en 'n stoel en 'n lamp daarin. Wanneer hy by ons aankom, kan hy daar intrek. Sy het na Elisa geluister hierdie vrou. So is die saad van geloof in haar hart geplant. God het ons besluit, deur die verkondiging van die evangelie, kom geloof. Miskien verstaan jy nou, hoekom party mense nooit met die evangelie in aanraking wil kom nie. Hulle wil nie kerk toe gaan nie. Hulle wil nie Bybel lees nie. Want dis die duiwel wat hulle wil weghou van die manier hoe God geloof in hulle harte laat kom. Geloof is soos 'n saadjie. As jy die saadjie plant, jy maak hom toe met grond wat 100 keer swaarder as die saadjie is, en die reën val en die hittegraad is reg, dan bars daardie saadjie deur al die blokkades. Luther het gesê, jy kan geloof met 'n boom en sy wortels vergelyk. As die wortels van 'n boom gesond is, dan sal die boom ook gesond wees. Dan gaan jy vrugte aan daardie boom sien. Maar as die wortel siek is, sal jy dit ook aan die uiterlike van die boom kan sien. Ek wil graag uit hierdie gedeelte 3 wonderlike aspekte van geloof vir jou uitlig. En die eerste is dat lewende geloof sigbaar word. Ons lees hier in vers 8 dat Elisa na Soenem toe gegaan het. Hy het by hierdie dorpie gekom wat tussen die berg Karmel en Samaria geleë is. En jy lees dikwels dat Elisa by hierdie twee plekke gekom het. Karmel, daar waar die geestelike deurbraak plaasgevind het, en dan Samaria, die hoofstad wat die setel van die afgodsdienst was. En ek en jy kan baie by Elisa leer. Kyk, jy mag nie weghardloop van Samaria af. Daar moet jy jou plig uitvoer. Maar jy kan dit eers doen as jy daar die geestelike ontmoeting met die Here kan handhaaf. En Elisa het die Here se aangesig gaan soek, daar waar hy hom geantwoord het, soos dit in die Ou Testament die gebruik was by Karmel. Nou in Soenem met die Here en 'n vrou se lewe begin werk. En ons sien watter wonderlike plek 'n ma in 'n huis kan inneem. Dis wonderlik as sy 'n verhouding met die Here leef, want weet jy, sy beïnvloed almal in haar huis. Die Bybel sê, sy was 'n vooraanstaande vrou. Nou dis die Afrikaans wat dit probeer interpreteer. Hier staan letterlik in Hebreëus, sy was 'n groot vrou. Dis interessant, ons hoor nooit haar naam nie. Maar in detail word beskrywe hoe dat sy die Here vertrou het. Ons wil dit so maklik omdraai. Ons wil hê mense moet van ons kennis neem. Ons kan so seer gemaak voel as ons nie raak gesien word nie, maar dit is nie wat belangrik is nie. Dit is deur Jesus wat gesien moet word. Hierdie vrou het aan die profeet geluister en God het 'n lewende geloof in haar geplant. Dit het gegroei en sigbaar geword. Wat sou dan in haar lewe sigbaar wees? In die eerste plek, ons lees van groot gasvryheid. Elke keer as hy by haar verbygekom het, het hy by haar verbygegaan of aangegaan om te eet. Met ander woorde, sy was iemand wat uitgereik het op 'n wonderlike manier. Wie gasvry het, was in die kerk nog altyd baie belangrik. In die vroeë kerk was dit so belangrik, dat dit een van die tekens van geestelike volwassenheid was. Dit was 'n spesifieke vereiste waarna die kerk moes kyk, voordat hulle 'n weduwee op die lys van ondersteuning kon plaas. Sy moes bekend gewees het vir haar goeie dade, dat sy haar kinders goed opgevoed het, vreemdelinge gehuisves het
die voete van gelowiges gewas het, goed gedoen het waar sy kom. Dit was ook 'n spesifieke vereiste vir iemand om as ouderling te dien. 1 Timoteus 3 vers 2 sê vir ons duidelik, hy moet gasvry wees. Snaaks, hoe dat die beklemtoning van die werk van die Heilige Gees so verander het, nee. In die vroeë tye was dit altyd dienswerk, om ander te kan dien. Vandag is dit alles dinge wat rondom myself draai, om te sê, hoe goeie Christen is ek? Die Heilige Gees gewerkte gasvry het, het gemaak het hierdie vrou die initiatief geneem. Sy het nie gewag dat Elisa iets sou vra nie. Sy het aangedring, elke sy daar verby kom, jy moet by ons kom oorbly. Sy het selfs geleenthede gesoek om haar lewende geloof sigbaar te laat word. Kan jy sien, haar gasvryheid was nie 'n plig nie. Jy ken mos daardie gesindheid, niemand anders wil dit doen nie, nou moet ek dit seker maar doen. Ons hoor so baie dat mense sê, ek het nou genoeg gedoen, dis nou hoogtyd dat iemand anders te weer oorneem by my. Maar die vrugte van die Heilige Gees is nooit 'n optelsom. Hier sien ons is 'n teken van lewende geloof. Wie sê, was ook groot in onderskeiding, dis 'n tweede gedagte. Sy het vir Elisa gesien, sy het dadelik gesien dat hy iemand is wat in God se diens is. Sy het vir haar man gesê, weet jy, geloof wat deur die Heilige Gees gewerk word, maak ons altyd van ons medewerkers van die Here se saak. Dis hoekom 3 Johannes vir ons sê, wie diegene wat die evangelie verkondig voorthelp, is 'n mede-arbeider van die waarheid. Haar onderskeiding was ook so prakties. Kyk hoe Therese het jonger haar man op. Sy trek hom in, sy maak hom deel van die werk van die Heilige Gees afkom. Hier staan, sy het vir haar man gesê, ek weet dit is 'n heilige man van God, wat hier gereeld by ons aankom. Dit was onderskeiding wat aan haar hart geplaas was deur die Heilige Gees. Sy het gesien hoe hy leef, hoe hy hom gedra. Kom ons vra onsself. Is jou geloof sigbaar? Weet jy, die Heilige Gees, as hy geloof in jou hart werk, dan breek het deur die hardste rots. Elisa was ook deur die Heilige Gees gelei. Daarom is dit nie vreemd dat hy die tekens van 'n ware geloof in die vrou se lewe raak gesien het nie. Hy het dit nie net raak gesien nie, maar dis asof hy gretig was om vir haar sorg dankie te sê. Ons lees in vers 12. Hy het vir Gehasi sy slaaf gesê, roep 'n bietjie die Sunamitiese vrou. Gehasi het haar geroep. Toe sy voor Elisa se kamer staan, sê hy vir sy slaaf, sê vir haar, het al hierdie moeite vir ons gedoen. Wat kan ek vir jou doen? Sal ek vir jou 'n woordjie doen met die koning, met die hoof van die leer? En dan vers 14, kan daar nie iets vir haar gedoen word nie? Waarop Gehasi antwoord, ja toch, sy het nie 'n seun nie. Haar man is al oud. Roep haar hierna toe, sê Elisa. Toe Gehasi haar naderoep, sy die deur kom staan. Toe sê Elisa, hierdie tyd oor 'n jaar sal jy 'n seun in jou arms hou. Merkwaardig. Dink jy, ek en jy verstaan nog wat dankbaarheid is? Jesus het gesê, iemand wat ter wille van die koninkryk iets opoffer, word op aarde al 100-voudig daarvoor vergoed. Die Here is nooit by iemand in die skuld nie. Sy het 'n profeet ontvang, sy sou 'n profeet se loon ontvang. Elisa het vir die vrou geroep, dis interessant. Hy het haar die geleentheid gegee om self te sê wat sy wil en jy gaan dit weer hoor later. Dikwels werk die Here so met ons. Hy laat ons toe om self ons begeertes met gebed en danksegging bekend te maak. Hierdie vrou het gesê, ek is tevrede met wat God my gegee het. Kan jy dink, sy wil niks hê nie. Dink 'n bietjie daaroor. Wat 'n wonderlike seën. Een van die skrifverklaarders skrywe, dan sê hy, ons kan so baie by hierdie vrou leer. 'N lewende geloof gaan nooit oor wat die oë sien en begeer. Die ingesteldheid op besit, dat ons laat nie toe dat dit hou vas op ons kry nie. Ek en jy soek vandag ons geluk in soveel dinge. Maar ons besef nie altyd dat die duiwel ook baie keer van daardie dinge gebruik om my in sy greep te kry nie. Sy het vervulling gevind deur nie na binne gekeer te leef nie, maar na buite. Nie om te ontvang nie, maar om te gee. En ek wonder of jy al daardie geheim ken. Die Here Jesus het gesê, soek eers die koninkryk, al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. En hier sien ons hoe dit werk. Die vrou het 'n profeet ontvang, sy sou by God haar loon ontvang. Hy weet wat in ons harte leef. Hy ken ons diepste nood. Gehasi sê, sy het nie 'n seun nie. Dit was iets wat net God vir haar kon gee. Jy weet in die Ou Testament,
was 'n seun vir 'n kinderlose die teken van God se spesiale guns. Dink maar aan Abraham, die Here vir hom 'n seun beloof het. Maar Noag, die pa van Simson, wat die sy vrou kon nie kinders hê nie. Hanna, die ma van Samuel. Kyk mooi hoe die Here haar seën. Sy kry 'n geskenk sonder dat sy eers gevra het. Wil jy hê die Here moet jou seën? Leer by haar. Soek om jou geloof sigbaar te laat word. Sy het eers die koninkryk gesoek. Al die ander dinge is waar bygevoeg. Weet jy, presies soos die Here gesê het, 'n jaar later is daar vir haar seun gebore. Vir die Here is niks onmoontlik nie. As hy iets beloof het, en dit moes Israel leer, as die Here sy seun beloof, gaan dit gebeur. 'n Tweede gedagte uit hierdie mooi wonderverhaal. Weet jy, geloof oorkom die grootste struikelblokke. Jy kan dink, na die swangerskap en die geboorte, dat hierdie kind baie spesiaal vir sy ouers was. Die kind moes ook vir die profeet spesiaal gewees het. En dan gebeur die onverstaanbare. Ons lees in vers 18. Toe die seun groter geword het, het hy op 'n dag na sy pa toe gegaan waar hulle besig was om te oes. Hy het vir sy pa gesê, "My kop, my kop." Sy pa het vir die slaaf gesê, "Dra hom na sy ma toe." Die slaaf het hom na sy ma toe gedraai het op haar skoot gelê tot die middag toe sy dood. Hoe is dit moontlik? Hy moes nog 'n klein seentjie gewees het, want sy ma het hom die trappe opgedra. Kan jy nou dink, eers seën die Here haar, nou vat hy die seën weg. Ons mag nie vergeet dat die weë van die Here ver bo dit is wat ons kan verstaan nie. Dit wat hy doen, word altyd gedra deur sy liefde en sy wysheid. In die oomblik van haar grootste krisis, verval sy nie in selfbejammering nie. Gooi sy nie haar hande wanhopig in die lug nie. Daar's geen murmurering of ontevredenheid dat die Here nou nie meer vir haar genadig wees nie. Ons hoor haar nie eens een keer die vraag vra hoekom nie. Sy doen wel 'n paar dinge. Lees dit saam met my. Sy het hom boontoe gedra, hom neergelê op die bed van die man van God, en dis belangrik. Toe sy uitgaan, het sy die deur agter haar toegetrek. Sy het haar man geroep en gesê, "Stuur tog vir my 'n slaaf en 'n donkie. Ek wil na die man van God toe gaan, gou weer terug wees." Dit was 'n geloofshandeling. Sy het op die bed van die profeet gaan lê, want sy het besef, die Here het deur die profeet vir haar die seun gegee. Die Here kan hom vir haar teruggee. Sy probeer nie eers voorbereidings tref vir die begrafnis nie. In daardie land het jy iemand op dieselfde dag begrawe as wat hy dood is, want daar was geen koel fasiliteite nie. Kyk nou mooi. Wat maak geloof in 'n tyd van krisis? Geloof soek na 'n rede waarom die Here my sal help. Ongeloof soek na 'n rede waarom die Here my gaan verwerp. Sy het die dooie seun op die profeet se bed neergelê, sy het die profeet gaan soek. Selfs in die oomblik van haar grootste krisis, verval sy nie in moedeloosheid en desperaatheid nie. Sy kyk nie net na dit wat jy met jou oë kan sien nie, want as jy dit doen, word jy lam gelê. Wat jy sien, geloof is bonatuurlik. Dit laat jou anders dink en anders optree. Sy lê hom daar neer op die bed. Sy kyk na die situasie met 'n gelowige perspektief. Sy kon nie 'n kind kry nie. God het vir haar bonatuurlik die kind gegee. En as hy dit kon doen, is hy mos in staat om, as hy 'n kind klaar hier het, om weer lewend te maak. Moet jy kyk hoe werk die Here met haar. Nie net is haar kind dood nie, maar die tyd wat sy nou die profeet die nodigste het, is hy baie ver van haar af. En dis natuurlik nie toevallig nie. Want dit sou maak dat die egtheid van haar geloof na vore kom. Geloof wat nie oor struikelblokke triomfeer nie, is nie veel werd nie. Miskien het sy onthou wat sy gehoor het, hoe dat Elia in 1 Koning 17 vers 23 die weduwee van Sarfat se seun opgewek het. Al wat ons weet is dat Hebreërs 11 vers 35 sê dat sy met 'n lewende geloof en 'n vaste vertroue na Elisa gegaan het. Daar staan, vrouens het hulle dooies teruggekry, opgewek uit die dood. Ons lees net van twee sulke gevalle in die Ou Testament, en hierdie vrou was een daarvan. Die skrifverklaarders noem nog 'n beginsel. Sy het vir haar man gesê, "Ek wil na die profeet toe gaan." Al tel die krisis hoe eise aan haar, laat dit jou nooit in stryd met die skrif optree nie. Sy het nie gewaag uitgaan sonder om ook eers met haar man daaroor te praat nie. Hy het vir haar gevra, "Kom wil jy vandag gaan?" Die woorde van haar man het haar geloof verder beproef. As dit jy was, sou jy dalk gesê het, "Is dit nie dalk 'n bevestiging dat ek nie moet gaan nie?" Maar ware geloof sê, "Nee, ek gaan volhard."
Onthou, jou reaksie op terugslag bepaal of jy die seën gaan ontvang of nie. Dikwels weet die duiwel iets gaan gebeur en daarom sal hy alles moontlik probeer om jou terug te hou. Sy laat die donkie opsaal, sy volhard, want daar is geen ander alternatief vir haar nie. In ons wandel met die Here leer hierdie vrou vir ons baie lesse oor geloof. Soms is dit moeilik om te verstaan, maar aan die een kant moet jy met vrymoedigheid aanhou. Aan die ander kant moet jy net volhard. Partykeer is daar 'n kits antwoord, partykeer is dit nie so nie. As hy dan na Elisa toe ry, dan sien hy haar van ver af. Toe die man van God daar op die afstand sien aankom, sê hy vir sy slaaf, dis mos die Tsunamitiese vrou. Hy herken haar dadelik. Hy vra vir haar as alles reg. Sy het net een ding in haar gedagte. Die profeet moet deurbreek in haar lewe. In die geloof het sy verby die donker situasie na die Here gekyk. Onthou jy nog daardie vrou wie se dogter duiwel besete was? Sy het hard uitgeroep, maar Jesus het haar niks geantwoord nie. Die disippels het later gesê, stuur haar weg, want sy raas net. Maar Jesus het stil gebly, tot sy by hom kom kniel het. Toe kon hy haar nie meer ignoreer nie. Toe het hy haar eerste teologiese antwoord gegee, dat het nie vir haar bedoel is nie. Sy het aangehou en gesê, Here, die honde eet daarom die krummels van die tafel, wat van die tafel afval. Toe sê hy, vrou, groot is jou geloof. En jy moenie vergeet nie, daardie incident en hierdie incident is ons opgeteken, sodat ek en jy bemoedig kan word, versterk kan word. Sy het by Elisa gekom, sy het hom aan sy voete vasgegryp. Gehasie het haar probeer wegstoot. Maar die profeet het gesê, los haar, dit is asof die Here vir haar die voorreg gaan gee om self haar versoek te bring. Die Here het niks vir die profeet gesê nie. Hy stuur vir Gehasie met die staf, maar dit skud die vrou nie af. Sy het met volharding aangehou, was met niks minder tevrede, as dat Elisa self moet saamgaan nie. Want jy sien, geloof oorkom groot struikelblokke, en dan die derde gedagte. Geloof kan berge beweeg. Die dood van die kind moes vir Elisa ook vreemd gewees het. Al het hy nie verstaan waarom dit gebeur het nie, het dit nie beteken dat hy dit net so sou aanvaar nie. Hy gaan in haar huis in. Vers 33 sê, hy het in die kamer ingegaan, die deur toegemaak, so dat alleen was. Nadat hy tot die Here gebid het, het Elisa op die bed geklim, bo op die seun gaan lê. Hy het vol op die seun gelê met sy mond op die seun se mond, sy oë op sy oë, sy hande op sy hande, sodat die liggaam warm geword het. Kyk, die Here wys vir ons, jy moet met jou hele hart die Here aanroep. Dis nie maar net sommer so sien hierdie voedsel gebedjie nie. Uiteindelik is dit die beste beskrywing van ons geloof. Leë hand wat in die gebed by die Here ontvang en by hom volgemaak word. Het op die kind gaan lê. Dit tref jou dadelik dat dit presies dieselfde is wat sy voorganger Elia gedoen het. Elia het die kindjie van die vrou van Sarfat geneem, op sy eie bed neergelê, op die kind gaan lê. Dis duidelik, Elisa bou voort op wat Elia gedoen het en dan verstaan jy hoekom die Bybel sê, jy moet jou voorgangers navolg in geloof en liefde. Nou, hoekom gaan lê hy op die kind? Weet jy, as dit vandag was, hoe mense minstens saak by die polisie oopgemaak het. Die skrifverklaarder sê, hy maak die kind deel van hom. Hy sit sy hele wese in die gebed. Want as jy by God wil ontvang, moet jy met jou hele hart kom. En weet jy, niks gebeur nie. Selfs die gebed van die profeet het nie onmiddellike resultate nie. Maar geloof laat jou nie daardeur afsit nie. Onthou, hierdie is 'n beeld vir Israel. Waarom word ons so gou moedeloos as ons nie antwoorde kry nie? Weet jy wat gee die oorwinning? 1 Johannes 5 vers 4. Ons geloof. Geloof eis van jou om nie te op te gooi nie. Soms is die antwoord dadelik, soms as jy net die eerste keer vra, maar dikwels leer ons die beste as ons volhardend en aanhoudend kom. Daar was 'n klein ligpuntjie. Moenie dit mis nie. Die liggaam het warm geword. En hy het besef, God gaan werk. Op ons pad moet ons soms die klein dingetjies raak sien, want dit gaan ons bemoedig dat God besluit het om te werk. Onthou, hierdie gedeelte is juist opgeteken om vir jou en my te bemoedig. In vers 35 lees ons, dat die profeet heen en weer geloop het. Dis asof hy asem geskep het. Hy het nie moedeloos geword nie. Is dit nie aangrypend nie? As hy weer bid, dan nies hierdie kind 7 maal.
Hier staan in vers 35. Nadat hy 'n keer heen en weer op die, in die huis geloop het, het hy weer op hom gaan lê. Die seun het 7 keer genies, toe sy oë oopgemaak. Hoekom nies hy? Wie, dit is so mooi as jy dit snap. Toe die Here vir Adam gemaak het, het hy mos die asem van die lewe in sy neus ingeblaas. En hier sien ons hoe God hom weer die lewensasem gee. Dit was 'n goddelike wonder. En die manier hoe die wonder gekom het, was 'n vrou wat gelowig gekom het en die profeet wat gelowig gebid het. Wat ons moet raak sien, is dat hulle dit gedoen het sonder dat enige belofte vir hulle was. Hulle doodgewoon na die bewaarder van Israel toe gegaan. Nooit is iets onmoontlik vir die Here nie. Waarmee worstel jy in jou huis? En jy weet waarmee worstel ons as gemeente? Dis die Here wat vir ons lewe kan gee. Kom ons vertrou hom daarvoor. Ek wil ons moet saam bid vanaand vir so 11 sake. Kom ons dank die Here vir gebed en vir geloof. Kom ons dank hom vir sy hand van versorging oor ons. Kom ons bid dat ons geloof ook sal sigbaar word. Om ons leef baie mense wat daardeur geraak gaan word. Kom ons dank die Here vir die krag in die water wat herstel is. Ons het al soveel dae waar daar nie beurtkrag is nie. Kom ons bid vir geloofsonderskeiding. Ons bid vir die veiligheid van ons mense by die afsluiting. Ek wil hê met saam my bid vir gesonde huise, ouers wat geestelik leiding gee. Dis my tragedie dat so baie ouers nie eens hulle kinders sonnaarskool toe laat kom. Hulle het soveel rede, hulle sê maar die skool vra dit of ons is die naweek en die Here moet maar net die tweede plek kry. Kom ons bid dat ons gemeente die evangelie sal uitdra. Dis amper tyd vir ons bazaar. Daar is soveel dinge wat saam gaan. Kom ons bid vir 'n mooi dag, vir goeie gesindhede. Kom ons bid vir so baie van ons mense wat die lang naweek by paaie sal wees. Ag en dan wil ek jy met bid vir hulle wat siek is. Mense wat in die hospitaal is, wat worstel met langdurige siekte. Dat die Here ook met hulle sal praat in hierdie tyd. Dankie Jesus, saam met ons bid.